Goeiedag, dis Erik Skuman hierso. Ek is van Sake van die Siel of in Engels Matters of the Soul. Ons is 'n nie winsgewende organisasie en 'n bediening, 'n Christen sielkundige bediening en ek is 'n kliniese sielkundige van beroep en ek help mense om hulle te ontwikkel, herstel en bemagtig om eintlik die kinders van die Here te word wat hy bestem het om te wees. So ek help hulle met sielkundige ontwikkeling, met emosionele groei en dit alles gebaseer op die woord. Nou wat ek doen is ek het video's aanlyn en artikels op ons webtuiste sakevdsiel.org en in Engels ook. En dan is daar werkswinkels en praatjies wat ek ook aanbied. So as jy my ooit wou nooi na jou gemeente of besigheid toe, dan sê welkom. Nee, ek doen dit ook graag en die werkswinkels en praatjies se temas kan jy op ons webtuiste kry. So dis goed soos trauma, angs, depressie, veerkragtigheid, resiliency, om deur swaar kry te kom, al daai temas. En op ons YouTube kanaal en op ons webtuistes is daar al die ander temas wat ons al gedoen het. Dis omtrent 420 video's wat jy ook daar kan kry. Nou vandag gesels ek met jou oor perfeksionisme en ek gaan dan vir jou ook natuurlik soos ouer gewoonte die sielkundige en die Christelike benaderings daartoe gee. Nou dis nie iets wat ek al ewig oral oor hoor hoe mense daaroor gesels nie, maar ek dink mense weet so min of meer wat dit is. Hulle het 'n idee daarvan. Hulle weet mense weet hulle wil perfek probeer wees, nê, en hulle wil probeer om alles reg te doen en so. Maar ek hoop vandag se praatjie gee vir so 'n bietjie insig in wat dit is en hoe mense wat perfeksioniste is gewoonlik met hulle self praat en met hulle self werk, waar dit vandaan kom en wat sê die sielkunde daarvan, hoe help mense daarmee en hoe help mense uit die woord uit mense daarmee? So, want daar's natuurlik Christelike perfeksionisme ook. En ek het self met hierdie goeters al gedeel in my eie lewe hanteer en uitdagings daarmee beleef. So dit is nie so maklik gewees nie en is nog steeds 'n proses om daarmee te werk in my eie lewe. So kom ons kyk so 'n bietjie net eerstens wat sê die sielkunde is 'n perfeksionis? Wat is perfeksionisme? So perfeksionisme uit die sielkunde uit is eintlik nie net daaroor om perfek te wees nie. Dit gaan nie eintlik daaroor nie. Want dit is nie eintlik, ons weet almal eintlik dit is nie moontlik nie. Maar wat dit eintlik is dit is hierdie ontsettende aanhoudende dryf binne in jouself, hierdie soeke, hierdie strewe na uitsonderlike hoë standaarde vir jouself en dan ook vir ander mense partykeer, en dit is persoonlik ontsettend uitdagend want dit plaas geweldige druk op jou. Binne in jou situasie is daar geweldige uitdagings wat dit vir jou veroorsaak. En ander mense wat van buite af sou kyk sou sê, "Jog, dis onredelike standaarde daai. Die standaarde is onredelik gegee vir jou omstandighede." En dan is dit ook eintlik die tweede gedeelte daarvan is dat mense dan jou eie selfwaarde beoordeel volgens jou vermoë om nou na hierdie onrealistiese hoë standaarde toe te streef en om dit dan nou te bereik. So, en daar's negatiewe gevolge wat jy nou kry as gevolg van hierdie geweldige strewe na hierdie standaarde toe, maar perfeksionisme is die dilemma daarmee is dat jy hou aan strewe na daai standaarde toe ten spyte van die hoë gevolge en negatiewe gevolge wat dit inhou vir jouself en vir ander. So dis daai drie aspekte. Dis 'n ontsettende hoë strewe na onrealistiese hoë standaarde binne in jou situasie. Jy beoordeel jou eie waarde volgens jou vermoë om daai standaarde te kan bereik en dan daartoe te strewe en jy hou aan daarmee sonder om op te hou als is daar ontsettend baie negatiewe gevolge. En die ding is daarvan is dit is 'n goeie idee om hoë standaarde te hê. Wat is die dilemma met perfeksionisme? Ek bedoel, dis tog goed, is dit nie? Om hoë standaarde te hê en om hard te werk. Daar's ons niks fout daarmee nie. En natuurlik is dit so om doelwitte te hê, om daarna om hard te werk daarna toe is baie goed en ons almal sal eintlik erken, ja, en saamstem, dit is eintlik 'n baie goeie idee. Die dilemma is net as daai standaarde onbereikbaar is en dis onredelik binne in jou omstandighede en die ander kernwoord daar is dit is aanhoudend. Dit is 'n aanhoudende strewe. So daar's nie 'n mens laat gaan dit nie, laat vaar dit nie. Dan begin daai
al hoe meer problematies raak. Want dit maak dit vir jou ontsettend moeilik om al daai onbereikbare doelwitte te bereik en hoe voel jy dan nou oor jouself? Dis mos baie moeilik om dan goed te voel oor jouself want jy het eintlik nou volgens jouself eintlik maar misluk want jy bereik nie jou standaarde nie. Nou goed, dit is nou nog baie in die lug hierdie teoretiese definisie wat ek jou gee. Maar kom ons kyk so 'n bietjie as jy hom wil sê, maar hoe praat so ou met homself en met ander mense? Dan gaan jy nou 'n idee kry. Want watse standaarde praat ons nou van? Nou goed, daar's standaarde vir jouself, nee. Kom ons sê jy's by die huis. Jy het jou eie standaarde by die huis en by die werk. En jy sal sien perfeksionisme is by party mense regtig net in sekere areas. Dis nie noodwendig dat jy in alle areas van jou lewe hierdie dryf of hierdie strewe na perfekte of onrealistiese hoë standaarde het nie. Jy het eintlik dit maar net in een of twee areas gewoonlik in jou lewe, maar dit behels 'n manier van om die lewe te benader oor die algemeen. So jy benader die lewe eintlik met hierdie druk om. En of die druk baie ekstern is, bedoelende dit gaan buitentoe na ander mense toe en of dit intern is en of dit beide is. Dus so dit hang af. Kan partykeer baie intern wees. Dit loop nie noodwendig oor op ander mense nie. Maar kom ons sê jy is nou by die huis nie. Wat jy maak nou die huis skoon. Wat sal die mense gewoonlik sê? Hulle sal dis nou sommer net 'n paar tipiese idees om jou idee te gee. Hulle sal sê hierdie huis moet baie skoon wees want anders gaan mense dink ek is lui. Of man, ek kan nie lekker ontspan voor hierdie plek nie skoon is nie. Voor alles nie opgeruim is nie. Jy weet die skottelgoed moet gewas wees en alles moet netjies wees en weggepak wees. Dan voel ou sommer beter, maar ek kan nie regtig ontspan voor dit nie gebeur het nie. En as ek as ouer, jy weet, as ek nou weer daai fout maak, jy weet weer my kind skree of so, ja, nou maar as ek 'n slegte ouer. Of ek moes regtig nie die kos so droog gemaak het nie of te veel sout gemaak het nie, maar die kos is sleg. Ek kan nie kos maak nie. Of jy weet, ja, kyk hoe georganiseerd is daai vriendin van my. Ek sukkel man, ek is nie so georganiseerd nie. Maar dan is die huis glad nie so vuil en glad nie so deurmekaar nie. En of ek moet hierdie skildery van my nee, hy lyk nie goed nie, maar as ander mense dan kyk en sê hulle nee, dit is pragtig. Maar jy sien daai 3 foutjies wat jy dink is verskriklik. Daar's nou my ding met my skilderye. En dan as ek sukkel om 'n ding reg te kry en sê ek vir wat sukkel ek so? Wat sukkel ek so om hierdie ding reg te kry? Man, ek regtig en dan kan mens dalk self jouself sleg sê. Ek is simpel man, ek kry nie hierdie ding reg nie of so. Of ek moes nou al regtig hierdie ding onder die knie gehad het. En of ek sal byvoorbeeld vir myself en my gesin sê, jy weet, vir wat sukkel ek so om al hierdie balle in die lug te hou? Regtig. Jy weet, ek hou daarvan om goeie self te doen. Dan doen ek dit reg. Of jy weet, ek is veronderstel om vir myself te sê jy moet hierdie goed kan doen. As jy dit nie kan doen nie, dan is daar ietsie fout met jou. Is dit nie? En ek hou daarvan om die beste te wees. Ek wil graag baie goed wees. Ek wil baie sterk wees. Ek hou daarvan om die beste te wees. Of ek haat dit om 'n fout te maak. Sulke tipe van goed. Of as ek 'n fout maak, dan beteken dit ek is nie, ek weet nie wat ek doen nie. En dan sê dit eintlik maar ek is dom. Of ek is stupid of ek weet nie regtig hoe om hierdie ding te doen nie. Of ek is nie 'n goeie verkoopsman nie want ek kry nie al die resultate binne in 3 maande nie. Of my besigheid moet kook binne 6 maande, maar dit vat eintlik 2 jaar om 'n besigheid te bou. Ek sukkel met hierdie ding. Jy weet sulke tipe van goed wat eksterne faktore ook andersins maak dat jy sukkel. 'n Paar sulke goed of as ek begin om as ek begin sukkel met 'n ding, soos byvoorbeeld by jou werk, is daar 'n fout wat jy gemaak het op 'n projek, dan beteken dit jy kan nie die werk doen nie. Want dit is die interne gevolgtrekking. Ek hou nie daarvan om tyd te mors nie, net rond te sit en niks te doen nie. Dit mors, dis nie produktief nie. Ek moet die hele tyd besig wees. Ek hou daarvan om in beheer te wees van goed. En dinge moet verloop soos wat ek beplan het. Of as ek foute maak, dan is dit regtig vir my sleg. Daar's iets fout met my. Nou goed, jy kan hoor is 'n interne proses. Dit kom nie noodwendig by jou mond uit nie. Dis iets wat binne in jou hart en jou gedagtes gebeur. So ons praat hier van dit is 'n dryfie binne in jouself en dit is dalk 'n onderlinge gesprek met jouself en met die wêreld. Wat jy eintlik net vir jouself sê, kom,
jy moet hierdie ding reg doen. Nou eet almal, nou braai ek 'n stuk vleis, nou is my aandag afgetrek want hier's gaste en die ys is op en dit en dat en ek is in en uit en ek maak die vleis 'n bietjie droog. Ons hou van 'n ordentlike steak, jy weet daai ding. So ons hou van lekker steak. Nou is die steak nie soos wat ek hom wou gehad het nie. Nou is daar onmiddellike gevolgtrekking van ag nee man. Nou as ek die vleis medium gebraai het in plaas van medium rou, medium rare dan is ek want ek nie 'n goeie braaier nie. Dan gaan mense dink ek kan nie braai nie en dit laat my voel soos 'n mislukking. Nou dis die binne. As ek nou gaan stil sit en praat daaroor dan met myself sê ek is net 'n foutjie en so. My binne voel ek dit. So ek het so 'n ding of my huis lyk nie soos daai een se nie. Of ek ry nie so 'n kar nie, soos ek kom 'n stuk vergelyking ook in. So perfeksionisme kan ook wees in vergelyking met iemand anders. En waar jy dan eintlik kyk en sê maar ek het nou nog nie dit bereik nie of op jou liggaam baie se keer sal mense sê maar my liggaam lyk nie soos daai een se nie. Ek het nie sulke mooi hare soos daai nie. Ek het nie so mooi lyf soos daai nie. My bene is nie, ek het nie kuite nie. Jy weet wat ook al dit is. So jy vergelyk jouself en is elke keer jy verloor en jy's aan die verloorkant van die vergelyking. En jy begin dink maar kyk my buurvrou, sy kry alles reg. Sy hou al die balle in die lug. Hoekom sukkel ek daarmee? Ek moet ook. So begin so interne druk kom. En as ek dit nie kan doen nie, dan moet ek net harder probeer of ek moet weer dat so asof die mens in hierdie hamsterwieletjie is, jy weet, hierdie marbotwieletjie. En jy wil eintlik nog dinge beter doen as ander ook nog. As ek moet hulp vra, dan voel dit vir my eintlik daar's iets fout met my. Ek kry dit nie reg nie. Vir wat kry ek dit nie op my eie reg nie? Almal kry dan op hulle eie reg. Okay, jy kry die idee, nê? Dit is sulke gedagtes wat jou net verder druk in die rooi in. Nou ons gaan nou 'n bietjie kyk na gesonder gedagtes. So ons gaan die gedagtes noem en dan gesonder gedagtes daarvoor gee. So daar's 'n klomp sulke goed. Nou waar kom hierdie ding vandaan? Wat is die oorsake van dit? Nou kan die sielkunde sal gaan kyk en sê, okay, goed. Partykeer het jy dalk as kind baie kritiek ontvang. So daar was nie noodwendig komplimente gebalanseer met kritiek nie. So jy het nie noodwendig akkurate terugvoer gekry nie. Jou terugvoer wat jy gekry het was dalk eintlik maar ongebalanseerd. So ons noem dit dis eintlik 'n ouerlike kritiek wat jou dan eintlik in hierdie proses vasgehou het. So hulle dan as jy iets gedoen het, het jy iets negatiefs daaroor gehoor en dan het jy eintlik begin voel maar daar's iets fout met jou. So want jy kry dit nie reg nie. So bedoelende jy moet weer probeer, jy moet harder probeer. Jy maak 'n fout. Hoekom sukkel jy so daarmee? En as 'n mens gewoonlik daarmee sukkel, want perfeksionisme is gewoonlik iets wat dis 'n interne kritiek. So ons nou praat van die inner kritiek, nê? Nee, die ou wat binne in jouself is wat eintlik vir jou kritiek uitdeel. En hy sit hier binne en hy lê eintlik hy tik jou nie net liggies oor die vingers nie. Hy's so 'n ou rottang. En hy slat jou oor die vingers. Maar hy verkoop dit vir jou op 'n manier van ek hou daarvan om goed reg te doen. Ek hou daarvan om goed te doen. Ek wil eerste wees. Ek hou daarvan om georganiseerd en uitgesorteerd te wees en ek hou om voorberei te wees. Ek hou daarvan om op tyd te wees. Ek moet nooit iets verlê nie. Ek haat dit om goed te verlê. Jy weet sulke tipe van goed. Dit is vir my lekker as ek goed reg kry. Maar dit is natuurlik as jy nou dink as kind, as jy so opgelei het, jy het kritiek gekry vir elke ding wat jy verkeerd gedoen het en daar was nie eintlik 'n gesonde balans met het ek goed reg gedoen en dan het ek ook erkenning gekry nie. So daai vraag was eintlik op die einde het jy eintlik gesukkel nie, want jy het eintlik die hele tyd gehoor wat jy verkeerd doen. Of jy is aan die teenoorgestelde kant gewees, jy's nie gestraf vir elke keer dat jy iets verkeerd gedoen het met of woorde of kritiek of wat ek wil daai of dalk selfs ander strawe nie. Jy's dalk net geprys wanneer jy iets reg gedoen het. So dan leer jy ook dat as ek vir myself baie hoë standaarde stel, dan laat dit my goed voel. Dan bereik ek sukses. Dan is mense gelukkig. So dis daai ou storie van ek kry 90%. Maar dan hoor jy ook nog 90 is nie goed genoeg nie. So jy's net nooit nie, jy's altyd op daai wieletjie om eintlik daai erkenning te kry en beloning te kry. So ons werk mos maar met die wortel en die stok, nê, die negatiewe en die positiewe versterking wat
behavioral therapy uitkom, behavioral psychology, gedragssielkunde. En eintlik hoor jy dan daarso net wanneer jy goed voel oor jouself, of dan nou die negatiewe kant daarvan, dat ek word eintlik net gestraf vir foute. Of ek sien my ouers, ek leer op 'n indirekte gemodelleerde manier hoe hulle optree en hulle is besig om eintlik vir my te wys. My ma sal nooit gelukkig wees met haar liggaam nie. Sy sal altyd haarself kritiseer, al lyk sy goed. Haar kos is nooit goed genoeg nie. Daar's altyd iets fout. My pa sal die gras sny en nooit tevrede wees nie. Daar sal altyd een van hy. Of ek sal vir 'n kompliment gee op iets wat hy geteken het en hy sal vir my sê, "Ag ja, dis so en so, maar dit lyk eintlik baie goed." So jy kry die idee dat dinge is nooit goed genoeg nie. Daar's hierdie angstigheid wat amper ontwikkel of hierdie spanning of hierdie druk van ek moet dit nog beter doen. Ek moet dit nog beter doen. Dit so wat dan eintlik gebeur is jy sien maar net dat mense rondom jou sukkel om tevrede te wees met hulle standaarde of hulle is net trots as hulle regtig besonder baie druk beleef het, jy weet. So as dit op so iets. Maar hulle, jy weet, jy kan nou eintlik kyk net nou ander mense met hulle self praat, jy weet. So hulle sal verskriklik hard werk en werk huis toe neem in die aande en jou ouers en dan sê jy kyk hoe werk jou pa oor naweke en hy ontspan nie baie nie en hy's baie gespanne. En jy begin dan iets glo, want werk is ontsettend belangrik. Werk is belangriker as rus. So dit word 'n kultuur waarin jy groot word. En dan kom jy by die skool, dan hoor jy ook daai kultuur en dan kom jy eendag en word jy 'n groot, dan sien jy o, jy word beloon vir harde werk en jy word beloon daarvoor as jy jou standaarde ontsettend hoog het. So okay, dit is 'n manier. En dan kan jou temperament of jou is die manier hoe jy tipies sou sê wat jy dink en voel en optree. So op 'n tipiese manier. Jou eienskappe wat mense sou sê hy reageer gewoonlik so. Nou daai temperament kan ook 'n bietjie iemand wees wat hou van details en homself druk en gedrewe is en ten spyte van frustrasie en moegheid dalk homself hard druk. Of iemand wat baie afhanklik is van positiewe aanmoediging van iemand anders af kan ook 'n perfeksionistiese manier hê. Of iemand wat nie gereeld homself blootstel aan nuwe goed nie, hulle hou van presies dieselfde goed, hou nie van verandering nie, kan ook 'n perfeksionistiese dryf hê. En daai harde, jy weet, hulle kan dan ook hard wees op hulle self. So mense wat redelik daai druk het, hulle kan nogal perfeksionisme ontwikkel. Maar dit beteken nou nie dat dit nie verander kan word nie. Dit kan verander word. Dis die goeie ding. Nou, soos ek nou vroeër gesê het, dis nou 'n paar van die oorsake en jy kan nou hoor 'n paar van die areas waar dit voorkom is of op jou manier hoe jy werk, op jou manier hoe jy huishouding bestuur, jou verhoudings, jou dagtake en of jy dit kan uitspeel binne in verskeie areas van jou lewe, hoe jy jou huis skoonmaak, hoe jy jou verhoudings naby of vriendskappe of werksverhoudings bestuur vir jouself, jou take organiseer, jou wêreld rondom jou of op jou liggaam en jou eetgewoontes en jou oefeningsprogram of hoe jy jouself versorg. O, my hare moet altyd perfek wees. Ja, kyk net hier, nê. Sien julle, my hare is altyd perfek. Ek kry dit altyd reg, elke oggend. Dit werk net vir my. So hierdie is 'n haarstyl wat jy nogal kan oorweeg, hoor. Ek moet vir jou sê dit is foutloos. En of jy jou sport doen of enige ander area, nê. Net so dit kom in daai areas, ons weet nou waar dit vandaan kom vanuit die sielkunde uit. Natuurlik kan trauma ook 'n bietjie daarmee te doen hê, nê. Want as ons geleer het, as ons regtig met kritiek te doen gekry het en veral traumatiese ervarings gehad het wanneer ons gevoel het dit is ons skuld. Ons het goed nie reg gedoen nie of dan kan dit ook bydra tot daai ontwikkeling. Natuurlik die tipe verhoudings wat jy met jou ouers gehad het, daai John Bowlby se attachment styles het ook daarmee te doen. Was daar 'n angstige of 'n iemand wat nie vir jou daai verbintenis gegee het, daai verhouding wat veilig was nie, waarbinne jou behoeftes vervul is en waarbinne jy veilig gevoel het. Daar was nie al hierdie standaarde nie. Nou goed. So daai kan op 'n klomp verskillende maniere ook uitspeel. So voordat ons nou kyk na wat se Christelike oorsake daarvan, wil ek net vir jou nou 'n paar tipes perfeksionistiese gedrag of perfeksionistiese aksies of goed wat mense nog doen. Ek het nou vir jou genoem wat mense vir hulle self sê, waar dit vandaan kom. Ons kyk so 'n bietjie wat se tipes gedrag is daar. So wanneer mense by besluite kom. So besluitneming is een area waar mense sukkel.
Byvoorbeeld, ons kan nie besluit wat om aan te trek vir die oggend nie, want die standaard is te hoog, dit werk nie, hierdie werk nie. So hulle sal byvoorbeeld sê, ek weet nie of ek die regte kleurskakerings bymekaar het nie, of as hulle reg het, nee, dit moet so lyk, dit moet presies so wees. Kan sien daar's rigiede standaarde. Of dit is 'n gesukkel om in die restaurante wat mens wil gaan uit eet. Baie persone het baie hoë standaarde vir die restaurant. So dit kan ook 'n kritiese ding wees dat die restaurant die hele tyd gekritiseer word. So as jy gaan uit eet saam met so iemand, mag dit dalk ook nogal van 'n uitdaging wees. Want daar's die hele tyd kritiek teen die restaurant. So en die vleis is nie reg nie en dis nie reg nie. Of daar kan wees dat jy oorkompenseer vir iets. Byvoorbeeld, jy gee vir mense 80,000 details van die pad na jou huis toe. Of jy verduidelik, jy stuur hierdie e-pos 4 keer. Of jy oorkompenseer, jy maak seker dat jy 'n halfuur voor afsprake daar is. Jy vlee die blad 4 keer af. Amper so 'n bietjie obsessief, nê. Jy maar was jou hande 3 keer voordat jy die kos maak. Ek spot nou met so 'n paar voorbeelde, maar daar's 'n oorkompensering amper. Jy sê geweldig jammer as jy 'n foutjie gemaak het. Nou het jy iemand byvoorbeeld die koffie op iemand uitgestamp. Jy voel omtrent asof jy verdwyn van die aardbol af. Of jy soek eintlik nogal bevestiging en jy wil eintlik nogal rustigheid kry, want jy die Engelsman sou sê reassurance. So jy wil seker maak jou werk is goed genoeg. So ek het dit nogal gevind, dan wil ek hê my vrou moet die artikel lees en dan wil iemand anders eers ook die artikel lees. Maak net seker hy's goed genoeg. Almal moet vir jou eintlik sê die kos is goed genoeg. Dit moet lekker proe. Of jy wil jouself die hele tyd regstel. Jouself die hele tyd korrigeer. Byvoorbeeld as daar 'n klein gaatjie in die hemp is, nie, hy moet eers reggemaak word. As ek nie presisie het met hoe ek die kleure opvou nie, of ek kan nie net hierdie e-pos stuur met daai foute nie. Ek kan nie 'n WhatsApp stuur, maar hy het al die afkortings so goed in nie. Of as ek 'n fout gemaak het, dan stel ek dit reg. Gelukkig het WhatsApp nou daai editing feature, nê. So jy kan hom nou gaan regstel. Vra my. So of jy wil die hele tyd lysies maak en organiseer en alles is op lyse en lysies. Jy weet, oormatige organisering en lys maak. Alles is oormatig en jy sien of jy check goed, jy gaan kyk weer. Ek daar's so speel op die skool waar ek werk, so kyk ek so uit op waar ouers inloop en hulle kinders gaan haal. En daar by die hek is daar so speel op. Ek weet nie hoekom nie, maar is my opvallend om te kyk hoeveel ouers kyk in daai spieël en loer hulle vir foutjies. So jy kyk 4 keer in die spieël, maak seker alles is reg. Of jy gaan weer en weer oor jou werk. Jy sê 'n student is, jy het net nooit goed genoeg geleer nie. Jy's nie seker nie. Ken ek nou die werk? Is ek weer seker? Moet ek nie weer daardeur gaan nie? Of jy kyk het jy net die hele tyd op die horlosie. Sulke tipe goed. Of jy gee ook te gou op. Daai mense het een van die ander tipes gedrag. So byvoorbeeld, ons standaard vir wat ons wil hê as ons gaan huis koop is so hoog dat ons kry nie die huis wat ons wil hê nie, so nou ons opsoek, of kry nie die kar wat ek wil hê nie. Ek kan dit nogal doen. My vrou het eendag met 'n TV wat ek moes koop, het sy vir my gesê, hierna 2 maande se navorsing, regtig Erik, koop net 'n TV. So dit raak pynlik. Jy weet of jy gaan jou danslesse ophou of jou klavierlesse, want jy kry dit net nie reg nie, omdat jy voel jy maak foute. Maar na 2 lesse wil jy al die ding reg kry. Of jy voel jy is nie goed in die werk nie, want jy maak die hele tyd foute en jy's bang jy word afgelê. Maar jy is eintlik nog in 'n leerproses. So of jy berg die hele tyd hoarding, nê? Goedjies word nooit weggegooi nie, word nooit weggesit nie, en daar's redetjies vir dit. Jy weet, jy hou 20 jaar se bankstate. Die laaste 20 jaar, 25 jaar se state van jou munisipaliteit lê daar. Die SARI van 1989 het jy nog nie weggegooi nie. Jy weet. Sulke goed staan. Is dis tyd. En of jy uitstel want dis nooit goed genoeg nie, of ek weet nou al later ek het sulke hoë standaarde want ek amper nie krag om aan die ding te begin werk nie, want hy gaan nooit goed genoeg wees nie. Gaan al die energie moet insit en nog en ek het net die krag van 'n hamsterwiel nie, so nou stel ek net uit. Of ek gaan môre begin met my dieet. Jy weet, want ek moet hierdie ontsettende streng dieet volg. Dan wil ek nie daarmee begin nie. Natuurlik nie. Of ek delegeer nie. Ek vra nie vir mense om my te help nie, want ek moet dit doen.
want ek vertrou nie eintlik die ander mense gaan dit doen nie. So ek bly nou laat by die werk. Ek werk nou harder en langer. Ek raak moer. En ander mense moet nou ja, ek raak eintlik vies vir ander mense want ek moet al die werk doen, maar ek vra hulle ook nie eintlik nie. Maar as ek hulle vra dan doen hulle dit ook nie op my standaard nie. Maar ek het nie geduld om nou saam met daai pad te stap nie. En daar is geldigheid dat party mense is regtig as jy nou hulle toe delegeer, dan doen hulle nie die werk goed genoeg nie. Dit is so. Maar dit beteken nie dat jy nie ergens moet delegeer en begin bietjie van die werk ontslaa raak nie. Ander ding wat hulle doen is hulle wil ander mense verander. Is die hele tyd besig om ander mense te korrigeer. As daai mense 'n woord verkeerd uitspreek, en korrigeer hulle of as hulle verkeerd spel. Ek het iemand so as ek 'n spelfout maak op WhatsApp dan korrigeer hy persoon my of hulle sal sê as jy byvoorbeeld polities nie korrekte goed sê nie, dan sal hulle jou korrigeer of dit is ook beheerend, né, teenoor jou, want hulle is die hele tyd besig om vir jou te sê is nie goed genoeg nie. Daar's eintlik 'n veroordeling daarmee saam, maar dis ook 'n gevoel dat jy kry kritiek. So jou kos moet so wees, dit moet so wees, nee, jy moet dit nie so doen nie, jy moet dit so doen. Moeilikheid of vermyding van goeders of hulle is stadig. Want alles word stadig gedoen want dit moet teen so geweldige standaard gebeur. Of hulle vermy dit maar nou net. Ja, jy gaan nou nie eers vir die werk aansoek doen nie want jy is seker jy gaan dit nie kry nie. Of jy gaan nie jouself weeg nie want jy wil nie sien wat daarop staan nie, maar okay, dis nou nie, dit kan perfeksionisme wees of realiteit. Of jy vra nie vir daai verhoging nie want jy's bang mense gaan dit nie vir jou by die werk gee nie. Nou kan jy sien dit speel uit in 'n klomp areas. Okay. So regtig perfeksionisme is eintlik baie algemeen. Nou om ons gaan kyk so 'n bietjie watse oorsake is daar nog wat ons het. Nou in ons denke het ons gewoonlik as gevolg van ons temperament en hoe ons nou groot geword het en ons algemene kultuur, ek dink die Afrikaanse kultuur. Ons spot altyd met die Switserse mense, net die Duitsers wat goed so presies moet wees. Maar die Afrikaanse kultuur het ook maar so standaarde. Maar dit beteken nie as jy 'n Afrika kultuur is of ander kulture is dat dit dalk nie die geval is nie. Jy mag dalk ook so 'n standaard hê, maar dit is nie noodwendig algemeen sigbaar mense die hele tyd so presies is nie. Maar kom ons kyk 'n tipes denke. So ons praat van onbehulpsame denke. So denke wat jou nie eintlik help nie. En een van hulle is wat ons noem die alles of niks denke. So dit is either or, all or nothing. 'n Ding is of so of hy so, swart en wit denke, ekstreme polarisering van denke. So dit is 'n manier van dink wat vir eintlik die lewe redelik moeilik maak want daar's nie 'n grys area nie. Daar's nie 'n middelgrond nie. So vir 'n perfeksionis is dit byvoorbeeld as iets nie perfek is nie, dan is dit 'n mislukking. Kan sien as hy nie hier is nie, is hy hier. So as jy 98% gekry het, is dit nog eintlik nie goed genoeg nie. Dis nou die ou gewone voorbeeld. En dit is moeilik om dan trots te voel op die 98% wanneer ek daai 2% gemis. So as jy heeltyd 'n tekort skiet en jy kry nooit daai plek waar jy tevrede is en bevestig is nie. Nou mense mag sê ek is nou nie so ekstreem nie, maar soos ek sê dit kom in sekere areas voor. En as ek dan nou gemis het, dan het ek eintlik heeltemal gemis. So 'n ding is nie skoon as hy nie super skoon is nie. 'n Ding is nie reg nie. My pa was nogal so. So hy sal as hy 'n kar was, die kar moet eksie perfeksie wees, anders is hy vuil. So as daar een foutjie is dit alles. Nou in party opsigte is dit 'n bietjie so en ons gaan 'n bietjie kyk na die Christelike benadering ook of katastrofisering. As jy die Christelike benadering vat en gaan nou daarna kyk, dan is daar daai ding van God is of heilig of hy's nie. Of hy is of heilig of nie. Nou daai hele dilemma wat vir hierdie alles of niks denke is. Maar kom ons kom nou net daarby uit die ander denkpatroon wat jy meestal vind hier is katastrofisering. Dit beteken ons skep 'n katastrofe of 'n worst case scenario, 'n slegste moontlike uitkoms. En ons blaas eintlik hierdie maak 'n berg van 'n molsoep, nê? So ruk hierdie hele ding uit verband uit en ons sien eintlik alles wat kan verkeerd gaan. En as iets verkeerd gaan, dan dink ons aan die slegste moontlike uitkoms. Nou, dit gebeur nie net met perfeksioniste nie, dit gebeur met 'n klomp verskillende maniere. Maar byvoorbeeld as jy 5 minute laat is, ons gaan laat wees en dit gaan amper baie sleg wees. Dis nie net bietjie ons is laat nie, ons is just terrible, dit is verskriklik. Of as ek al voorpraat en ek in die kerk en ek gaan praat daarvoor en ek maak 'n foutjie. Ek sê ietsie wat of ek spreek iets nie reg uit nie of ek vergeet ietsie, dan is dit verskriklik. Elke keer wanneer ek voel ek maak 'n fout, dan gooi dit my oor na hierdie kant toe van alles is 'n mislukking, kan jy sien dit. En ek is bang want as ek 'n fout maak, is dit baie erg, so dit word 'n berg.
en dit het katastrofiese gevolge. En natuurlik, het ons nou gesê, wat ook 'n bietjie bydra is ons gemeenskap en hoe ons mekaar op sekere standaarde hou. En dit word maar versterk, nê, deur die media. As jy nou kyk na hoe prys hulle mense wat net by die Olimpiese spele, as jy Springbokke wen, dan word hulle geprys. Behoede hulle as hulle verloor. Jy weet sulke tipe van goed of by die skole, die kompetisie wat daar is om akademies te wees. Ek het eendag gehoor iemand het in graad 10 88% gemiddeld en sy haal nie die top 20 nie. Die standaard is so hoog. Jy word skaars geprys. Jy word nie vir 79.475 geprys nie. Jy word 80 gewees. Jy weet dit is 'n so daar's 'n wat dan gebeur is daai persoon kan voel maar ek swaai oor na die ander kant toe. Daai perfectionist sê, "O, ek het nie 80 gekry nie, so ek is dan hier." Dit is eintlik nie goed genoeg nie. Dit word nie erken nie. Goed. So dis die sielkundige prentjie in 'n neutedop. Dis nou natuurlik nie alles wat daar te sê is hieroor nie. Daar's nog baie meer om hieroor te sê, maar ek gee vir jou 'n opsommende beeld. Nou kom ons kyk so 'n bietjie na die Christelike oorsake van perfectionisme. Nou moet jy weet as jy hierdie sielkundige goed het, nou word jy 'n Christen. Nou wil jy 'n verhouding met die Here hê. Nou hier's nou my storie op, nê. Nou hoor jy in die kerk, Matteus 5 vers 48, wees perfek, wees volmaak, soos wat julle hemelse Pa volmaak is. Be perfect, therefore as your heavenly Father is perfect. Hy kom in Engels so voor. Nou, ons is nou lief daarvoor om Engelse Bybels ook te lees, so gaga. Nou beteken dit jy moet nou, dit word nou geïnterpreteer deur die perfectionist dat jy moet foutloos wees in elke area van jou lewe. En dan hoor jy die dominee of die pastoor sê, luister jy, as jy sonde doen, dis verskriklik, sonde is baie erg. Maar jy sien, jy misverstaan nou daai woord perfek daar, daai woordvorm volmaak. Want jy, volgens die perfectionist dit beteken, maak geen foute nie. Wees 100% op standaard van die skrif. Nou dit klink belaglik as jy daarna so openlik daaroor praat, maar hier binne is dit 'n ding van, maar ek mag mos nou nie sondig nie. En hier's my waterbottel en my vrou het vir my waterbottel gekoop. Want ons gaan nou kyk wat sy vir die perfectionist korte antwoord. En op hom staan Grace. En dis nou eintlik die groot ding wat die perfectionist misverstaan. En ek's nou nie meer 'n perfectionist oor of ek 'n slukkie water uit my bottel vat terwyl ek die video opneem nie. Dit moet uit 'n glas uit wees nie. Nee, kan maar uit 'n bottel uit wees. Nou goed, daai kan julle sien word 'n onrealistiese hoë standaard. Dis jy hoekom jy genade, dis jy hoekom Jesus gekom het, is omdat jy nie perfek is nie. Want jy kan nie wees nie. Maar dan staan hierdie geweldige misverstaan van die woord perfek wat eintlik beteken volwasse, né? Praat van om 'n volwassenheid te bereik in liefde eintlik. En te groei in liefde. Dis eintlik waaroor dit gaan. Maar dit word nou okay, as jy hom net so lees dan klink dit so, maar jy moet hom binne konteks lees. So dit word gesien as 'n gedragsfoutloosheid. Dit kan maak dat jy hierdie ontsettende groot geestelike en morele standaarde vir jouself sit van perfeksie. En ek moet perfek wees. Wat maak dit jy geweldige stres en skuldgevoel het want jy val die hele tyd in sonde dan in jou gedagtes. Jy is heeltyd besig om te struikel, jy is heeltyd besig om tekort te skiet. Kan jy sien hy skuldgevoel en die skaamte en my selfwaarde en my vrymoedigheid voor God neem dan af. Dis ontsettend. Soos by die sielkundige goed waar ek net die hele tyd die angs en die spanning beleef want ek kom nooit by daai standaard uit nie en ek sien heeltyd 'n mislukking. So beleef ek geestelik ook die mislukking. So dit word 'n werksgebaseerde geloof wat eintlik nie meer genade gebaseer is nie. Maar die dilemma wat ek gevind het is dat so ons die Christen benaderinge meng so 'n bietjie werke met geloof. So dit kan subtiel gebeur, dit kan duidelik so gepreek word. Daar's 'n oorfokus op werke en op gedrag en om God se guns te wen. So Ou Testamentiese leringe vir 'n perfectionist, as hy dit lees onder die wet, dan is dit jy moet foutloos wees of God is kwaad vir jou. Dit lyk so. Dit lyk asof God nou oor jou sonde jou gaan straf. En dan begin dit vir jou 'n ding raak van ek moet nou begin myself as Christen bewys. Dan lees jy Jakobus van jy moet werk hê. Van dan moet ek myself uitleef in werke. Okay, so ek moet perfek wees en ek moet in werke uitkom, anders gaan God fisies vir my, ek moet gehoorsaam wees of al daai woorde vorm saam met die onrealistiese prentjie van wees perfek.
Ek mag nie eers 'n vuil gedagte hê nie, sê Jesus. Genade, nou moet ek nog my gedagtes ook polisieer, so dit word 'n geweldige spanning. Ek kan nie eers meer en as ek dan 'n gedagte het, dan is ek hierdie son, dan het ek nou gegaan, hè, onthou alles of niks. Na hierdie plek van of ek is perfek of ek is totaal en alles sondaar. Nou begin ek sondes bely. Nou hoor ek moet sondes bely, nou bely ek sondes, maar ek moet nog bely en nog bely. Maar daar's net die hele tyd sondes. Martin Luther was in daai ding vas. En dit word 'n werksgebaseerde ding en ek kan nooit by geregtigheid uitkom nie. En God se liefde is dan voorwaardelik. En ek hoor dis ewig en ek hoor dit is maar dit is asof ek dit moet verdien. En sy genade is dan net eintlik vir my soos al vir okay, dis 'n druppeltjie in die woestyn. Goed, jy's vergewe, jy kan weer probeer om perfek te wees. Dit word nie 'n genade toestand waarna ek beleef nie. Dis nog 'n kansie, maar nou moet jy perform want God, jy moet nie die Here jou God beproef en die Heilige Gees bedroef en als niemand dan met die harde probeer. So ek is net nooit daai goed genoeg nie en ek kan nie bid nie want God is nie tevrede ooit met my nie. En natuurlik klim die aanklaer daarin en hy het 'n heerlike tyd want hy kan jou nou net lekker in hierdie siklus van perfeksionisme sleg sê. En hy maak seker dat jy baie skuldig voel voor God en jy en jou innerkritiek word lekker aan die gang gesit en kry baie kos. En natuurlik vrees jy God se oordeel. So jy hoor ook dan die hele tyd die oordeelsdag kom, jy moet gerekenskap gee van al jou dade en van alles wat jy gedoen het en God is 'n verterende vuur. So die tipe van skrifte wat wys na die erns van sonde en hoe God optree teenoor sonde word buite die konteks van genade gesien en dan word alle veroordeling beleef op hierdie sonde. So jy is 'n Christen en jy beleef asof jy nie 'n Christen is nie. Jy is eintlik 'n sondaar wat onder God se veroordeling staan. En selfs God se beoordeling word daar nou gesien soos daai kritiese beoordeling. Dis nie 'n aanprysing nie. Of as jy net aangeprys is as kind, dan is dit ook net maar God gaan net tevrede met my wees as ek regtig alles reg doen. Dis asof God net nooit tevrede is nie. So jy dalk nie daai veroordeling nie, maar jy het net nie daai tevredenheid nie. En God wil eintlik hê jy moet nog beter wees. Dis soos hy man wat vir sy vrou 'n kaartjie gekoop het, word gou beter. Dit was nie dat sy siek was nie. Hy het net gedink sy kan beter word. So jy dink eintlik die Here stuur net die hele tyd vir sy word gou beter kaartjies. Kom, jy kan nog 'n bietjie beter. En later dan ontwikkel dit in veral die temperamente hierdie mense wat die in die Britse woorde die roosbome is, die drywers. Hulle dryf hulle self en hulle volkom in trots in en hulle sê maar ek kry dit nou reg en hulle word eintlik trots op hulle self en dan is hulle eintlik hulle bereik dan nou hulle standaarde en hulle het eintlik nie God nodig nie. Die ander deel is weer die vreesdeel wat sê maar ek moet eintlik net ons nou daar wees. So dit is altyd maar albei kante van trots. Wat sê ek het nodig om perfek te wees en dit probeer op my eie krag staat maak en dan lees jy ook dat dan voel jy perfectionist wees skuldig. Jy sien nou staan dit nou moet ek weer op my eie krag staat. Ek maak weer op my eie krag staat. Nou hulle weet nie eintlik hoe verstaan nie eintlik genade nie en dis die dilemma. So dit word eintlik 'n ontsettende bose kringloop. En dit word dan eintlik van ek kan hierdie ding doen of een nou sê ek kan hierdie ding doen man, ek kry dit reg, ek is geregtig of ek moet hierdie ding doen en ek is net nooit goed genoeg nie. Soos hier een van hierdie pole en jy kan tussen dit ook beweeg. En dit word later 'n baie donker prentjie. Dit kan in depressie en angs ingaan. En hierdie persoon gaan dan nie sy swakheid erken nie. Anders gaan ek mos nou myself dan sê ek mos nou nie meer perfek nie. So ek kan nie my swakheid erken nie, ook nie voor God nie. So is eintlik al 'n bose kringloop op jouself. Nou goed, dis die prentjie vanuit 'n Christelike hoek uit. Jy kan sien daar's 'n misverstaan van genade. Nou, ons het nou gekyk so 'n bietjie nou hoe behandel jy dit wat se tipe van oorsaak is daai sielkunde? Natuurlik behandeling gebeur om te gaan kyk waar in jou lewe het daar van die seer ontstaan? Is daar dalk 'n paadjie uit jou wat se kultuur uitkom jy? Ons gaan kyk na die oorsake. Nou kyk ons nou hoe speel dit uit in jou lewe vandag? Wat se gewerke, wat se gesprekke is daar binne met jou self? So daar's 'n bietjie skematerapie en ook 'n bietjie kognitiewe gedragsterapie en van daai terapie wat jou help om te gaan sê wat gaan in jou gedagtes aan. Kom ons werk so 'n bietjie met hierdie onrealistiese, irrasionele
gedagtepatrone wat nie behulpsaam is nie. En ons begin daai gedagtepatrone aanspreek. So CBT, Cognitive Behavioral Therapy, het veral 'n manier om daai gedagtepatrone dan aan te spreek en te sê, kom ons gee 'n ander benadering, ons wil by 'n gebalanseerde, meer realistiese gedagtes uitkom. Byvoorbeeld, 'n alles of niks gedagte sou jy aanspreek met, as dit byvoorbeeld die onbehulpsame gedagte is, as ek nie dit perfek doen nie, dan het ek gemisluk. Dan het ek 'n mislukking gemaak. 'n meer behulpsame gedagte sal wees, om my beste te doen is waardevol. En elke keer wat ek oefen of wat ek probeer, groei ek en my foute is eintlik vir my leergeleenthede. En al is dit 'n gedeeltelike sukses, is dit nog steeds sukses. En ontwikkeling groei ek. Ek gaan dalk nooit ek gaan nie by 'n plek van perfektheid uitkom nie, maar dit is onrealisties. Die doel is nie om perfek te wees nie, die doel is om deel te neem aan die proses. En van self groei ek en ontwikkel ek as ek deelneem. Of oor veralgemening wat op hulle self uit, sal die onbehulpsame gedagte wees, as ek het 'n fout op hierdie projek gemaak, so ek het eintlik op alles is nou 'n mislukking. So as ek een fout gemaak het, is alles sleg. So ek sal vir my kinders gevra het, hoe was die dag, en hulle vir my sê, nee, hulle het in pouse, het hierdie slegte ding gebeur, so die hele dag was sleg, maar dit is eintlik so net so oor veralgemening. Of hierdie een fout maak, het ek glad nie 'n kunstenaar is nie, want ek het nie 'n goeie verwery genoem, of hierdie een liedjie het sleg gegaan, of ek het 'n fout aangemaak, so die hele liedjie was sleg. Ek het die klavier gespeel en daai een deel nie lekker mee gesukkel, so alles is nou 'n probleem. En eintlik 'n behulpsame een sal wees, om een foutjie te maak, is nie 'n uitbeelding van dat alles 'n fout is nie. Dis net daai gedeelte wat 'n fout is. En dit is in elk geval 'n leergeleentheid en dit is 'n onnormale proses van ontwikkeling. En dan sal mense byvoorbeeld klip hard oefen en sê ek moet dit regkry. So die binneste woorde is ek moet, dit word die interne druk. En dit word wat ons noem 'n paradoks, 'n teenstrydigheid. So hoe harder ek probeer, Romeine sê me, minder kry ek dit reg. So dit word eerder van ek wil hierdie ding doen en ek wil groei en ek is normaal, dis okay om foute te maak. Vir elke fout is nie eintlik 'n fout nie, is 'n leergeleentheid. Of ek het, daar's nog 'n paar heeltemal anders, soos ons noem dit 'n filter wat jy insit. So ek het 20 komplimente, maar nou een kritiek. So dit beteken nou een kritiek is eintlik dan uit almal eintlik uitgevee. Al die positiewe jy weet, ek het nou die dag op 'n werkswinkel so dik pak komplimente gekry en een persoon wat felle kritiek gelewer het. Maar ek kon sien die persoon sit met sy eie persoonlike probleme. Daar was 'n stuk geldigheid in die kritiek wat ek geneem het, maar dit was veroordelend ook aangebied. So ek het besef toe hierdie ding kan nou in my hart gebeur het. Ek kan nou hier baie maklik 'n filter opsit en dismissing the positive, nee, en dit vat nou net daai negatief. Of ek diskwalifiseer myself. Maar as iemand anders vir my 'n kompliment gee, dan diskwalifiseer ek dit. Ek het al baie by vrouens gesien, dan gee ek hulle 'n kompliment, dan sê hulle ag nee, sê. So hulle diskwalifiseer dit want hulle het een of ander rede wat hulle sê hierso staan nog hierdie negatiewe ding. So dan kan hierdie nie ook waar wees nie. Hulle kan nie albei waar wees nie. So 'n behulpsame gedagte eerder daar is om te sê, as ek positiewe terugvoer kry, is dit geldig. En dit reflekteer werklik dat ek ook iets bereik het. Dis nie net die negatiewe terugvoer wat geldig is nie. Die positiewe terugvoer is ook geldig. Albei kan op dieselfde tyd wees. Ek kan mooi wees en bles wees op dieselfde tyd. Kan jy glo? Of ek vergroot dit, die katastrofisering, of ek verminder. So ek vergroot ander mense se sterkpunte en verminder my sterkpunte, en vergroot my swakpunte en verminder hulle swakpunte. So iets. Of ek redeneer deur my emosies, omdat ek iets voel, is dit waar. Omdat ek voel soos 'n mislukking nou, nê? Nou myself hier beoordeel op 'n hoë standaard, nie vir myself erkenning gee nie, nou voel ek soos 'n mislukking. Dan ek skop die tweede deel in, emosionele redenering. Nou voel ek soos 'n mislukking, dan beteken dit ek is so. Want as ek dit so voel, dan voel dit mos nou waar. En behulpsame ding daar is, ek kan dalk so voel. My gevoelens is belangrik, maar dit is nie altyd 'n uitbeelding van wat in die realiteit aangaan nie. So ek is versigtig om net my gevoelens as bewyse te vat. Of daai shoots and musts wat ek nou van gepraat het, ek moet dit doen, ek moet nie dit doen nie, ek moet altyd alles. Ons sal eerder sê ek probeer my beste en dis okay as dinge nie heeltemal perfek gaan nie, want dit beteken ek groei en ek leer en ek probeer. En dis eintlik my houding is dat ek wil probeer. Ek neem deel. Of ek kan myself
'n etiket op sit. Ek is 'n mislukking, ek is sleg, ek is nie, jy weet, vet, ek is lelik, daai ding. En eerder sê, weet jy, as ek 'n fout maak, beteken dit nie dit etiket, dit is wie ek is nie. En so gaan dit aan. Daar's nog persoonlikheid ook om iets persoonlik te vat en te sê, dis my skuld dat die span nie die gewen het nie, want ek het daai doel gemis. En om te sê, weet jy, baie faktore maak dit 'n span wen of verloor. Dit is nie net my een fout nie. Ons noem dit 'n kognitiewe vooroordeel. En ons wil hom eintlik 'n baie bietjie meer gebalanseerd maak. Kan julle sien? Nou goed, hoe maak ons nog met perfeksionisme? Weet jy wat doen jy? Jy stel jouself juis bloot aan foute. So jy maak aspres 'n fout, 'n spelfout op WhatsApp en jy stuur hom. Jy stuur aspres 'n e-pos wat nie perfek is nie. Jy laat nie AI alles van jou werk check nie. Staan jy en jy begin meer wat hulle noem self-compassion ontwikkel. Dit beteken die manier hoe ek met myself praat. So ek stop so 'n bietjie en dan probeer ek dit hardop sê wat ek vir myself sê en kyk of ek dit bietjie meer met deernis kan sê, met gaafheid, met vriendelikheid, soos wat ek dit vir 'n vriendin sou sê. Nou party mense praat nie eens mooi met hulle vriende nie, kom aan. Maar probeer met meer gaaf, vriendelikheid en sagmoedigheid met jouself praat. En bietjie daai interne druk verminder, sodat jy net vir jouself kan sê, hey, wat het ek reg gekry? En okay, dis 'n fout, maar so jy begin met jouself praat, bietjie toets op 'n ander manier. Natuurlik, in sielkunde praat hulle van mindfulness en dit is om te gaan sit en te sê, weet jy wat, dit is waar ek is en ek aanvaar waar ek is en ek ervaar wat ek voel en waar ek is en dis okay. So ek veroordeel nie myself nie. En en wat ek eintlik dan sê is die verlede is nie verlede, die toekoms is in die toekoms. Ek is hier in die hede. En ek vind myself hier. Nou ons koppel, as 'n Christen koppel ek dit aan die waarheid om te sê die Here is hier by my. In my verlede is in Christus. In my toekoms ook. Ek is nou hier saam met die Here in die hier en die nou. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na die genade. So en dan om te kyk of ons bietjie meer realistiese doelwitte kan stel vir waar jy in vir al die areas waarop jy dit vind. So vir my is dit op my werk, op hierdie en by my praktyk en wanneer ek goed skryf, dat ek vir myself sê dis okay om foute te maak. Ek skryf 'n boek op die oomblik. Dit hoef nie perfek te wees nie. Die eerste, tweede, die boeke is 'n proses van ontwikkeling. En ander mense gaan dit raak sien en gaan sien daar's foute, dit is so, maar dit gaan nie beteken ek is 'n fout nie. Ek groei en neem deel. Dis die eintlike ding. En probeer jouself balanseer om jouself te kan aanvaar en om hard te probeer werk. So mense sukkel gewoonlik daarmee om te sê 'n balans tussen effort en self-acceptance, sê hulle. So jy wil vir jouself sê ek kan hard werk en dit is goed om na uitnemendheid toe te streef. Maar ek kan myself aanvaar al bereik ek dit nie maar doen ek nie alles perfek nie. Ek kan myself aanvaar. Hoekom? Want dit is 'n groeiproses eerder as 'n perfekte uitkoms waarvoor ek mik. Ek mik nie vir 'n perfekte uitkoms nie, ek mik vir 'n deelname. Ek mik vir 'n poging. Ek mik vir my bes te doen. Ek mik net daarvoor om dit te doen wat ek kan doen, waar ek nou is. En môre dan doen ek dit waar ek is, waar ek dan is. En so ontwikkel dit van self. Nou goed, as Christen, hoe behandel ons nou met 'n Christen hierdie? Ons begin nou en ons sê goed. Christelike behandeling is met genade. Ons wil werklik genade verstaan. Want ek het dit nou nie verstaan nie. Ek het dit vermeng. En genade beteken is eintlik wonderlik, want as jy regtig begin besef wat het Jesus vir jou gedoen en dat jou redding, Efesiërs 2 vers 8 tot 9 kom, is 'n geskenk van God. Dis verniet, dis deur die geloof. God het dit vir jou gegee verniet. Nou kan jy nie enigstens voor God staan en sê ek het dit bereik nie, maar jy hoef ook nie, want jy het dit ontvang deurdat jy geglo het in wat Jesus vir jou gedoen het. Hy het jou sonde alles op die kruis geneem. En dit help nie om te sê hy het net jou verlede sonde op die kruis geneem nie, want dan is dit 'n halwe werk. Hy het sonde mee kom afhandel. Hy sê as hy weer kom hy nie om met sonde te deel nie, want hy klaar. Hy het die prys vir sonde betaal. Hy het die offer geword, sê Hebreërs 10, die perfekte offer. Hy het totaal en al met sonde kom afhandel. En hy het dit kom afreken met jou skuld voor God. Kolossense 3 sê hy het al die aanklagte teen jou is teen die kruis vasgespijker. Die wet van Moses wat oor jou was is vervul. Is nie meer 'n deel wat jy dan tekort skiet nie. Selfs al val jy nog, want dit is vervul.
So jy staan in 'n toestand van geregtigheid. Hy het jou sonde kom ruil met sy geregtigheid. Hy het sonde vir jou geword, sê 2 Korintiërs 5 vers 21, sodat jy kon word die geregtigheid van God. Beteken jy volgens die wetlike stand in die hemel, is jy vergewe, is jy aanvaar as jy op God se standaard. En dit sê Efesiërs 1 het God jou al lankal beplan dat jy heilig en sonder skuld voor hom sal staan in Christus in sy liefde. En hy beplan om sy genade so te wys en hy wys eintlik wie hy is en hoe goed hy is deurdat hy vir hierdie persoon wat 'n sondaar is uit hierdie sonde kom haal deurdat hy glo en van hom 'n seun van God maak, 'n dogter van God maak, maar in God se beeld herstel en sy stand voor God herstel dat hy perfek is nou. Daar's nie meer skuld nie. Hy's nou binne in Christus. Christus is nou sy hoëpriester, sê die woord. En net die hoëpriester word ondersoek, nie die persoon nie. En die lam word ondersoek, nie die persoon wat die lam bring nie. So die lam is na gekyk en hy was perfek. So God kyk na jou deur die bril van Christus. En daai is 'n permanente toestand. Binne in dit is daar nou 'n heiligmakingsproses, want jy's heilig gemaak. Die paradoks is nou, die teenstrydigheid is twee goed is waar op dieselfde tyd. Jou gees is perfek. Jou siel, jou denke, jou wil, jou emosies is aan die ontwikkel en is aan die vernuwe, soos Romeine 12 sê. Dit word vernuwe in na die beeld van Christus, soos wat jy na hom kyk. Maar in Christus is jy reeds perfek. En dis al die saad van dit eintlik binne in jou. Nou word dit uitgespeel en dit groei en dit ontwikkel soos wat jy pas dit toe en jy leef dit uit. Maar dit is wie jy is. Jy's nou verander, jy's uit die heerskappy van duisternis oorgebring na die koninkryk van lig, van die seun van God se liefde. God se seun vir wie hy so lief is. Daar's jy nou binne in daai koninkryk, binne in Christus. Hy's binne in jou, sy gees woon in jou. Jou liggaam is nog onderwerp aan die sondige wêreld en die ou denkpatrone en die manier van dinge doen en glo en jy is nog blootgestel aan versoeking in die duiwel en sonde. Maar jy het waarheid wat jy nou kry, die gees van waarheid wat jou lei in die waarheid, wat jou vry maak. Maar binne in Christus het jy hierdie stand. Jy's vry van veroordeling. Romeine 4 sê aan die einde dat Christus het gesterf vir ons oortredings en opgestaan vir ons regverdigmaking. Romeine 5 vers 1 sê ons het nou vrede met God deur die geloof. Vrede. Ons is nou geregverdig en nou het ons vrede en ons staan in hierdie geregtigheid. Nou gaan ons deur die moeilike tye in die lewe en ons sien hoe God alles ten goeie laat meewerk. Hy bou sy karakter en die geloof in hom en die geloof dat ons in Christus is en dat hy in ons is. En ons is nou versoen met hom. So toegang tot die troon van genade is nie 'n troon van oordeel nie. En ons gaan eendag as ons sterf nie voor die wit troon veroordeling staan nie, maar voor 'n beoordelingstroon. Griekse woord is bema. Dit is die bema troon. Dit is die beloningstroon. Dis soos wat jy by atletieke het hulle in die ou tyd, het die regter eintlik van die atletieke daar gesit, die skeieregter en hy het die mense beloon. Dis waar hulle die krone uitgedeel het. So dis waarna toe ons gaan. So as 'n vryheid van veroordeling binne in Christus, nou kan jy groei. Anders moet jy die hele tyd die wet onderhou. En jy is die hele tyd op afslangetjies en leertjies, maar nou is jy nie meer daar nie. Nou as jy vergewe, nou kan jy kom en die hele tyd in daai genade leef. En jy kan opstaan na sonde. En nou bely jy jou sonde want jy het 'n verhouding met God. Ek praat baie. Elk geval. Nou kan jy oorgee en vertrou, want jy weet dat God gaan jou, jy hoef nie meer heeltyd te beïndruk nie, hy's klaar beïndruk. So dit is iets soos hy gee vir jou die vertroue. Hy gee vir jou die regverdigheid. Nou binne in dit kan jy leer en groei. En dis baie soos ek met my kinders maak. Hulle is my kinders, hulle bly my kinders al maak hulle foute en ek het hulle klaar vergewe en ek voor hulle kom jammer sê. Tuurlik baie keer is ek kwaad vir hulle. Moet ek hulle vergewe. Maar ek het dit klaar gedoen, so hulle hoef nie hier te kom smeek vir vergifnis nie. So die prys van Jesus is klaar betaal, daar's vrede. Maar, en as jy dan voor die Here kom, kan die Heilige Gees herinner jou aan hierdie waarheid, want hy is die Gees van die waarheid. Baie mense sê die Heilige Gees kla hulle aan. Hy kla nie aan van sonde nie, hy maak jou bewus. Dis die vyand wat jou aankla. Daar is 'n verskil. Die vyand veroordeel jou, die Heilige Gees maak jou net bewus hoekom, maar hy maak jou ook bewus van die waarheid van hoe God jou sien. En natuurlik wat ons as Christene wil doen is ons wil hierdie boeke lees en ons wil video's kyk en ons wil by die gemeente hierdie hoor en mekaar hierin versterk. Want dan herinner jy mekaar, dis wie ons is. En nou as ons in hierdie vryheid loop met God, ons is die hele tyd sy kinders,
dan is sy gees in ons, dan wil ons onderwerp wees en ons wil sy gees volg en dat hy die wonderlike vryheid dat ons vir ander mense ook lief is. En natuurlik as jy sukkel met perfeksionisme en jy wil genade meer verstaan, dan vra jy die Here om jou te help hiermee. Jy vra dalk iemand anders, help my asseblief, herinner my dat ek sagter op myself is. So kry 'n bietjie dalk vir iemand by wie jy jouself verantwoordbaar hou. En dit help nogal ook, want dit is 'n sagte herinnering aan jou ware identiteit, aan God se liefde wat onvoorwaardelik is. En my vrou speel daai rol. Sy herinner my gereeld, die Here is lief vir jou, geen nie om wat nie. God het sy liefde is ewig. God se liefde is onvoorwaardelik want hy kom sterf vir jou toe jy nog 'n sondaar was. Hy het nie voorwaardes gehad nie. Hy kom gee absoluut homself heeltemal. Dis waar daai liedjie Reckless Love inkom. Hy is roekeloos tot sy eie veiligheid. Hy's nie 'n roekelose God nie, maar hy stel homself, hy kom sit homself aan die kruis. En hy gee homself heeltemal vir jou. So hy het nie gewag dat jy iets moes bereik nie. Okay, so die nederigheid is eintlik om sy geskenk van genade die hele tyd te ontvang. En om te kan rus staan. Is dit nie wonderlik nie? Jy rus staan, jy rus dat net die Here is tevrede met jou. Ja, selfs al het jy foute gemaak, want hy weet net. En nou groei jy saam met hom. En nou kan jy lief wees vir hom. Nou kan jy dit wat hy beplan uitleef. En as jy 'n fout maak en sê hy, my kind, ek het jou vergewe en ek is lief vir jou en ek het jou op, ek tel jou op. En jy hoef nie perfek te wees nie. Ek verheug myself in jou net soos jy is. Ek geniet jou, ek is lief vir jou. Natuurlik wil die Here sê die Here nie sonde is niks nie. Dit het sy dood gekos. Maar hy is nie nou met oor sonde gefokus nie. Hebreërs 10 sê dat ons gedagtes is nou skoon gewas van daai aanklag van sonde. Gaan lees dit daar. Ons het nou eintlik 'n rein gewete gekry. En dis omdat Jesus ons rein hou. Okay, ek het wonderlike goeders gesê vanoggend vir jou en vanaand of wanneer ook jy dit kyk. Dis 'n voorreg om hierdie waarheid met jou te kan deel en ek kan sommer voel dit myself vrymaak. En ek hoop as jy so hierna kyk en jy gaan werk 'n bietjie hiermee, dan kan dit vir jou by hierdie wonderlike vryheid uitbring. Sodat die Here, jy kan hoor die Here sê, ek is lief vir jou en ek is tevrede met jou. Ja, kom na my toe, ek sal jou leer. Ek sal jou waarheid leer, kom spandeer tyd by my in my woord, dan leer ek jou nog meer van wie ek jou nou gemaak het en dat jy lig is en dat jy my liefde in jou het en laat my toe om jou lief te hê. Dat ek daai hartseer kan wegvat, dat jy jouself kan vergewe en jouself aanvaar, kan sien hoe ek jou aanvaar. Net soos wat jy is met jou foute en al. En dat ek dan vir jou sê, ek stap hierdie pad saam met jou. En dan beskerm ek jou deur hy wapenrusting. Ek gee vir jou daai helm wat sê jy's verlos van die duiwel, van die dood, van sonde. Jy het 'n borsharnas wat sê jy's vrygespreek vir ewig. Jy dra daai waarheid soos 'n gordel om jou en jy glo in daai waarheid en dit keer die vuurige aanklagte van die vyand. Dis 'n skild wat dit keer en jy van daai woord wat sê ek is vergewe, so in jou hand soos 'n swaard. Dis nie kosbaar nie. En ek het nou vrymoedigheid voor die Here en dit is wat hoekom die Here kom sterf het, is om 'n verhouding met jou te hê. Mag die Here jou seën. Gaan kyk gerus op ons webtuiste. Ek het nog 'n artikel ook hieroor oor perfeksionisme en sommer oor baie ander goed. En as jy ons bediening wil ondersteun, ons is artikel 18A op ons webtuiste by Raak Betrokke. Daarso kan jy sien en dan kan ons vir jou 'n sertifikaat stuur wat beteken jou bydrae trek jy van belasting af. Mag die Here jou ontsettend seën. Dis Erik Skuman. Adios.